Welkom terug en vandag is ons by les 5. En het sê, ek is nooit ontsteld om die rede wat ek dink nie. Hierdie idee kan, soos die vorige een, gebruik word ten opsigte van enige persoon, situasie of gebeurtenis wat jy dink jou pyn veroorsaak. Pas dit spesifiek toe op wat jy ook al glo die oorsaak van jou ontsteltenis is, en gebruik die beskrywing van die gevoel op enige wyse wat vir jou reg lyk. Die ontsteltenis mag voorkom as vrees, bekommernis, depressie, angs, woede, haat, jaloesie of etelike ander forme, wat jy almal as verskillend sal waarneem. Dit is nie waar nie. Voordat jy egter geleer het dat die vorm nie saak maak nie, is elke vorm 'n geskikte onderwerp vir vandag se oefeninge. Die toepassing van dieselfde idee op elke afsonderlike is die eerste stap na die uiteindelike erkenning dat hulle almal dieselfde is. Wanneer jy vandag se idee gebruik vir die oorsaak van 'n ontsteltenis, in enige vorm wat jy waargeneem het, gebruik dan sowel die naam van die vorm waarin jy die ontsteltenis sien, as ook die oorsaak wat jy daaraan toeskryf. Byvoorbeeld, ek is nie kwaad vir, vul in, om die redes wat ek dink nie. Ek is nie bang vir, vul in, om die redes wat ek dink nie. Maar weer eens, dit moet nie vervang word met die oefenperiodes waartydens jy jou geestesdenke eers ondersoek vir wat jy glo die oorsake van jou ontsteltenis is nie, en die vorms van ontsteltenis wat jy dink daaruit voortvloei nie. Jy mag dit in hierdie oefeninge, meer as in die voriges, moeilik vind om nie te diskrimineer nie, en te verhoed om aan sommige onderwerpe meer gewig toe te ken as aan ander. Dit kan help om die oefeninge met die volgende stelling vooraf te gaan. Daar is geen klein vorme van ontsteltenis nie. Hulle is almal ewe steurend vir my innerlike vrede. Ondersoek dan jou geestesdenke vir wat jou ook al bekommer, ongeag hoeveel of hoe min jy dink dat jou bekommer. Jy mag ook vind dat jy minder gewillig is om vandag se idee toe te pas op sekere vermeende oorsake van ontsteltenis as op ander. As dit gebeur, dink eers hieraan. Ek kan nie hierdie vorm van ontsteltenis behou en ander laat gaan nie. Vir die doel van hierdie oefeninge sal ek hulle dus almal as dieselfde beskou. Ondersoek jou geestesdenke dan vir nie langer as ongeveer 'n minuut nie, en probeer om 'n aantal verskillende vorms van ontsteltenis wat jou bekommer te identifiseer, ongeag die relatiewe belangrikheid wat jy miskien aan hulle toeken. Pas vandag se idee op elkeen van hulle toe deur beide die naam van die bron van ontsteltenis te noem, soos jy dit sien, asook die gevoel, soos jy dit ervaar. Verdere voorbeelde is, ek is nie bekommerd oor, vul in, om die redes wat ek dink nie. Ek is nie depressief oor, vul in, om die redes wat ek dink nie. 3 of 4 keer gedurende die dag is genoeg. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.